Goed, kom ons bid saam. Onze genadige God en hemelse Vader, wonderlik is hier die stille uur wat U vandag weer vir ons gegee het, in die gejaag van ons leven, dat U vir ons by mekaar bring rondom die woord van onze Heere Jesus Christus. En ons bid dat ons dan vanavond ook sal sien hoe hy in al sy liefde skitter, hoe hy in al sy genade skitter. Ons bid dat ons daaruit sal leer, en ons bid dat dit wat ons leer sal lei tot ons heiligmaking en geloofsgroei, dat ons ook, Hemelse Vader, soos ligte kan skyn onder hierdie krom en verdraaide geslag. Ons bid vir al ons geliefdes, die wat gewoonlik saam met ons by die Bybelstudie is, maar vanavond nie is nie, ook gemeentelede, familie. U weet wat ons bekommernisse is, en U weet wat in ons harte leef. Maar ons weet ook, Hemelse Vader, dat U 'n goeie en getrouwe en 'n genadige God is, en dat U U kinders bewaar, en dat U U kinders veilig by U sal uitbring. Ons vra dit om Christus ontwil, en wanneer ons sy naam noem, dan weet ons ook dat ons sonde vergewe is, en dat ons voor U mag verskyn. Mag sy gees dan nou met ons wees. Amen. Ons is in Lukas die 9de hoofstuk, die 51ste vers, Lukas 9, die 51ste vers. En toe die dag van sy opneming naderkom, het hy sy aangesig gerig om na Jerusalem te reis, en boodskappers voor hom uitgestuur, en hulle het vertrek en in 'n dorp van die Samaritane gekom om vir hom klarigheid te maak. En hulle het hom nie ontvang nie, omdat hy na Jerusalem op reis was. En toe sy disippels, Jakobus en Johannes, dit sien, sê hulle, Here, wil jy ons moet sê dat vuur van die hemel afdaal en hulle verteer, soos ook Elia gedoen het? Maar hy draai hom om en bestraf hulle en sê, julle weet nie van hoe danige gees julle is nie. Want die seun van die mens het nie gekom om die mense se lewe te verderf nie, maar te red. En hulle het na 'n ander dorp vertrek. Ons bietjie stilstaan by die gedeelte. Die Here Jesus Christus is nou intens besig met sy disippels. Hy is op die laaste skof van sy bediening hier op aarde en hy is besig met sy disippels. Hy is besig met hulle onderrigting, besig met hulle afrigting, besig met hulle afronding, besig om hulle voor te berei om self nou uit te gaan eendag, soos hy nou al van hulle uitgestuur het, om sy gesante, sy apostels, sy gestuurdes in hierdie wêreld te wees. En nou het ons alreeds die vorige geleentheid wat ons by mekaar maak, was het ons gelees dat hierdie disippels onder mekaar typiese trekke openbaar wat jy in enige groep kry, en dit is dat hulle wil rangordes hê en hulle wil, die een wil belangriker wees as die ander, en daar's trots en so meer. En dan het ons nou gelees van die gedeelte waar hy met hulle praat oor die grootste in die koninkryk van die hemel. Het 'n redenering onder hulle ontstaan, onder wie van hulle die grootste was. En ons het gepraat dat dit is eintlik die oorsonde van die mens, is hoogmoed. Hoogmoed ten opsigte van ek, teenoor jou, of wat ook al. Maar dit is nie al nie, ons het ook gesien dat daar hoogmoed hulle in hulle was ten opsigte van hulle groep en dan ten opsigte van ander mense wat ook besig was om duiwels uit te dryf. Dit is in Lukas 9 vers 49. Hulle het iemand anders gesien wat duiwels uitdryf in die Here se naam en hulle het, hy was nie van hulle groep nie. So hoogmoed ten opsigte van onderling, onder mekaar, maar ook teenoor ander daar buite. En hier sien ons
weer een ander vorm van hoogmoed, teenoor die Samaritane. So daar is die continuïteit, die pad na die verheerliking loop door smaad en verdrukking en verwerping. Dit gaan nie automatisch, mense gaan nie automatisch van jou hou, net omdat jy een volgeling van Jesus is nie, en Here Jesus wil hulle voorbereid daarop. Maar toch is hier iets anders ook, en dit skryf ons in vers 51, een draaipunt in die verhaal, en dit is vers 51, en toe die dag van sy opneming naderkom, dit is een definitieve wending, wat daar nou vir die Here Jesus is, vir sy lewe op aarde, hy gaan nie nou meer hier rondloop en net mense verkondig en die evangelie verkondig en mense genees en so meer nie, daar moet nou iets gedoen word. Die dag van sy opneming kom nader en hy rig sy aangesig om na Jerusalem te reis. So dis 'n definitiewe wending in die vertelling wat die geskiedenis wat Lukas verhaal. En die manier waar dit gestel word, sy aangesig gerig om na Jerusalem toe te gaan, dit is een baie typische oud-testamentiese uitdrukking van dat daar nou een definitieve reisdoel is, een goddelike reisdoel is, en dat die Here Jesus Christus nou dit moet volbring. Hy het nou al reeds begin om sy disciples voor te bereid en sê, dat hy dier die volk verwerp sal word, dat hy dier die overpriesters verwerp sal word, en nou moet dit gebeur. Nou hierdie periode wat nou hier so afspeel, is hy baie meer intens bezig met sy disciples. Dit is nou die laaste onderrigting aan sy disciples, aan sy apostels. Maar dis, dit was 'n beperkte tyd. Dit was nie nog 'n jaar nie. Dit was 'n aantal maande, toe is hy in Jerusalem. Nou as jy die reisverhaal lees, dan sien jy het ook nie met 'n reguit pad na Jerusalem gegaan nie, hy het nog draaie geloof, maar die algemene rigting is nou na Jerusalem. En is dit nie interessant as ons hier lees, dat het word gestel as die dag van sy opneming nie. En met ander woorde, as jy nou kan onthou daar op die berg van verheerliking toe hy in gesprek was, met Moses en Elia. Toe staan daar en hy het met Moses en Elia oor sy Exodus gepraat, oor sy uitgang gepraat. Hier praat hy weer van sy opneming. Met ander woorde, die kruisiging is nie die eindpunt nie. Die opneming, die verheerliking daarna, soos ons in die brief van die Hebreërs lees, waar daar staan oor die Christelike wedloop. Maar as sê die Here Jesus het terwille van die heerlikheid wat voor hom gehou is, het hy die smaad en die kruis verdra. Dit is iets wat verby gaan, maar hy het 'n geloofsoog gehad, hy het 'n oog gehad wat geglo het, dat daar 'n heerlikheid op hom wag, wat baie, baie beter sal wees is, enigsins wat hy sal hier op aarde in 'n kort tydjie sal verduur. Die apostel Paulus skryf ons in die Korintiërs, hy sê ons, die verdrukking wat ons nou hier ervaar is 'n ligte verdrukking, wat vir 'n kort tydjie duur, en het weeg nie op teen die ewige heerlikheid, wat 'n ewige gewig is, soos hy dit daar stel nie. Maar goed, so hier kom hierdie wending. Maar, weer eens, soos ons nou gesê het, nou is het nie daardie persoon daar wat ook duivels uitdryf nie, dis die Samaritane. Nou, ek weet nie, as julle agter in julle Bybels kyk, daar is mos baie van hierdie Bybels het kaarte in van Palestina, daar is nou een kaart van Palestina, en dan sien ons heel bo is die see van Galilea en dan die Jordaanrivier wat daar afloop, en onder is die dooie see. En die Jerusalem is min of meer net langs die dooie see. Maar die Here Jesus se bediening
was meestal die boer bij die see van Galilea, die kleiner binnenlandse see. En dis in die omgeving waar Capernaum was en waar Nazareth was en so aan waar hy gewerk het. Nou tussen die twee gebieden naar die kusse kan daar die Samaritane geblei. Laat julle net julle self oriënteer ten opzichte van die aardrijkskunde. Nou wanneer die Jode van Galilea na Jerusalem optrek om daar in die tempel hulle offers te gaan bringen en te aanbid, dan het hulle nie deur die Samaritaanse gebied getrek nie. Hulle trek oor die Jordaanrivier, daar by die see van Galilea, en trek hulle aan die ooste kant, trek hulle af met die Jordaanrivier, en dan weer, daar by Jericho, gaan hulle weer oor die Jordaanrivier en daar op, om nie by die Samaritane, of wanneer hulle deur Samaria gereis het, dan het hulle eenvoudig net gesorg dat hulle niks van die Samaritane hoef te vra nie. Wat was die probleem met die Samaritane? Nou gaan ons 'n bietjie terug in die geskiedenis. Terug in die geskiedenis, in daai tyd toe daar 'n skeuring in Israel ontstaan het, gaan nou ver terug, na Salomo. Salomo, daar sy seun was Rehabiam, en dan was daar Jerobeam, en Jerobeam het eintlik gekom as deel van die profesie dat hierdie Israelitiese ryk geskeur sou word. En toe van toe af kry ons die noordelike 10 stamme en ons kry die stamme van Juda en Benjamin in die suide. So dis toe hoe die verdeling gekom het. En dan ken ons die Bybelse geskiedenis deur die koningsboeke hoe daardie noordelike 10 stamme al hoe meer afvallig geraak het, en die Heer het profete gestuur, en met hulle, en naderhand, was daar daai verskriklike koning Agab gewees, en Elia was die eerste profeet wat opgestaan het, maar dis alles in die noordelike 10 stamme, maar die verdeling was daar gewees, en in daai konings, daai Israelitiese konings, die konings van die 10 stamme, hulle eie afbiddingsplekke begin. Hulle wou nie meer hê die volk moes optrek na Jerusalem, na die tempel toe nie. Hulle het uit dan in Bethel, ons lief van die goue kalvers en so meer. Later het hulle ook 'n sentrale aanbiddingsplek gekry by Samaria, maar dit was baie vermeng met afgodery en so meer en so meer. En dan lees ons op 'n punt so ongeveer 600 jaar voor Christus dat die Here deur die Assyriërs daardie noordelike 10 stamme ryk tot niet maak. Samaria word vernietig, watter aanbiddingsplek hulle ook al daar het, word vernietig, en 'n groot deel van die bevolking word weggevoer. Dit was die eerste groot terugslag wat die volk Israel destijds getref het. Groot deel van die, ons praat van die verlore 10 stamme van Israel. Dit was die Assyriërse manier, wanneer hulle een gebied oorwin het, of in hulle self ingelyf het, dan was hulle manier gewees, hulle vat die top laag van die bevolking, en hulle gaan sit op daai plek, en hulle vat die klomp van hierdie, en sit het op hierdie plek, en so skuif hulle volke rond in hulle ryk. En dit maak dat daardie mense altyd in 'n toestand van totale ontwrigting is. Hulle kan nooit weer in opstand kom nie, hulle kan nie weer mobiliseer nie. So, 'n klomp van die noordelike 10 stamme is weggevoer, en 'n klomp van elders as ingevoer, en daar ontstaan nou, en lees ons in 2 Konings 17, ontstaan daar 'n gemengde bevolking. 'n Gemengde bevolking, en hulle het 'n baster godsdienst. Nog half iets van die ou Israelitiese godsdienst, maar nou vermeng met baie dinge van die heidendom. Nou ja, goed. Ek gaan nou weer terugkeer na Elia toe. Nou gaan ons na die noordelike stam, na die suidelike stamme toe. Hulle word self later deur die Babiloniërs weggevoer, in 'n ballingskap wat 70 jaar geduur het, en dan
lees ons nou die prachtige verhalen van Nehemia, hoe die mense nou weer teruggekom het, die Jode teruggekom het, en hoe hulle weer begin het om die tempel te herbou in Nehemia se tyd en so meer. Maar wat se probleem het hulle gehad? Hulle het 'n probleem gehad met die Samaritane. En die Samaritane wou hulle as het ware as broeders verwelkom, en hierdie Jode het gesê, ons kan nie nou bekostig om julle te vermeng nie, julle staan een kant, en van toe af is daar vijandskap tussen die Samaritane en die Jode, die Jode wat teruggekeer het. En die Samaritane het hulle eie berg gehad, Gerizim was sy naam, het was maar, en dit is daar waar hulle aanbid het, julle ken daardie interaksie tussen die Here Jesus en die Samaritaanse vrou, sy sê, ons het ons berg en julle het julle plek, en jy weet so, wat het ons eintlik in gemeen? So, die Samaritane en die Jode het nie oogare vir mekaar gehad nie, hulle kon mekaar nie verdra nie, en daar was, ek wil sê, heeltemal tereg ook, dat die Jode om hulle godsdienst en hulle identiteit bewaar het, dat sê, maar ons kan nie met hierdie baster godsdienst mense vermeng nie, ons kan het, dit sal vir ons fataal wees. So, en dan het jy nou die ding, dat ek soos ek aan die begin gesê het, dat dan reis hulle nou om Samaria, eerder as om daar deur te gaan. Maar, hier Jesus Christus verbreek hierdie scheiding. Hy verbreek hierdie scheiding. Ons lees in Johannes 4 van die geleentheid daar by die put, maar dan ook nou by hierdie gedeelte. So, die Here Jesus Christus weet wat die reaksie sal wees van hierdie Samaritaanse dorp, en hy stuur nogtans sy disippels Jakobus en Johannes. Nou, Jakobus en Johannes, hulle was op die berg van verheerliking, saam met die Here, en hulle het vir Elia en vir Moses gesien. So, hulle het nou al klaar, onder die wat daar is, het hulle al klaar een redelike idee gehad van wie hulle was en hoe belangrik hulle was. Jy weet, Johannes was die disipel wat bekend staan as die een wat hy lief gehad het. Maar moeilike kerels, want in Markus staan daar, dat hulle bynaam gehad het, die seuns van die donder. So hoe dit daar staan, die seuns van die donder. So, dit was ouwens wat nie nonsens gevat het nie, en wat moeilik was, en hy meer gehad het. Nou, die Here werk met allemaal vir ons, en hulle het met hulle ook gewerk, en hulle was ook hoogmoedig. Ons het die ware godsdienst, en hierdie mense weet niks. Ons het die seun van God, wat saam met ons is, en hoe durf hierdie mense, hierdie baster godsdienst mense, so een houding inslaan teenoor ons. En daarom die versigting. Here wil jy hee, dat ons moet sê, want die Here het hulle mos al uitgestuur om duivels uit te drijf. Hulle het al geneesings gedoen, hulle het sulke dinge gedoen. Sê ons het die geloof, onthou daar by die maansieke kind, was die Here hulle aangespreek oor hulle swak geloof. Ons het die geloof, dat is ons nou vraag, dat hierdie spul deur vuur verdelg moet word, dan sal het gebeur. En dan verwysing na Elia. Elia 2 Konings 1, lees ons van Elia, een van die konings daar in Israel, het 50 manne omgestuur om gevangen te neem, en Elia het vuur in die hemel laat neerdaal, en die 50 is verniet, en toe stuur hy weer 50, en vuur in die hemel het weer neergedaal, en die 50 is verbrand, en die volgende 50 wat gestuur was, het toe besluit, nie, hulle gaan liewers onderhandel, hulle gaan liewers met Elia onderhandel, as om die selfde pad te loop, as die vorige 100.
Maar daar het vuur uit die hemel neergedaal en dit is nou die versigtiging van Johannes en Jakobus, dat hierdie mense wat die Here verwerp, dat dit met hulle moet gebeur. En soos ek sê, kom nou weer terug hier achter, skuil daar natuurlijk die nationale etnische trots. Ons het die ware godsdienst. Hierdie mense verdien nie om te leven op aarde nie. Maar hy draai hem om en hy bestraf hulle en sê vers 55, julle weet nie van hoedanige gees julle is nie. So, daar is geeste in hierdie wereld wat werkzaam is en baie keer en hulle meer dikwels probeer hulle die kinders van die Here oortuig om in een sekere richting te gaan of in een sekere gedachte te volg en so meer. Maar dis nie die Heilige Gees nie. Dis nie die Heilige Gees nie. Want wanneer ons die Heilige Gees, wanneer die Heilige Gees uiteindelik in werking kom, dan sien ons dat daar word mense gestuur en daar land mense na die vervolging in Jerusalem in Samaria, Filippus. Daar in Handelinge 8 lees ons van Filippus. Hy land in Samaria en hy begin daar om die evangelie te verkondig en ons lees, daar was groot blydskap in daardie stad om die evangelie te ontvang. So, Filippus, soveel jaar later, was deel van die Heilige Gees wat in hom was en die Heilige Gees wat gelei het, ook om die evangelie na hierdie mense te bring. In die begin van die boek Handelinge, dan sê die Here Jesus, ek wil hê julle moet hierdie boodskap van die koninkryk uitdra, eerstens in Jerusalem, hy sê, en dan in Judea, en dan noem hy spesifiek ook Samaria, en dan sê hy tot in die eindes van die aarde. So, dit is die werk van die Heilige Gees. Hierdie is nie die werk van die Heilige Gees. Hierdie gedachte, laat ons hulle uitsort, of laat ons bid, laat God hulle uitsort, is nie van die Here nie. Want die Seun van die mense nie gekom om die mense se lewe te verderf nie, maar te red. Ons weet wat die implikasie in die reikwydte van daai stelling is, en hulle het na ander dorp vertrek. Hy laat toe dat hierdie mense hom verwerp, net soos hy in Jerusalem sou toelaat dat sy eie mense hom verwerp en uiteindelik kruisig. So as ons dit van toepassing moet maak op ons tyd en ons omstandighede, dan moet die mens ook maar regtig jou eie hart ondersoek oor hoe jy voel oor al die Samaritane in hierdie samelewing. Ja. Mense wat wel, jy kan het in 'n sekere opsig nou op 'n rassebasis vat. Die Samaritane was amper iets soos ons kleerlinge wat ons het. Jy weet, hulle is nie, maar hulle is ook, en hulle is ook nie. En so aan, en wat is ons mening oor hulle? Want hulle het natuurlijk baie wrevel dikwels in hulle teenoor blanke mense en Afrikaners spesifiek. En dan ook, maar ook teenoor, sê nou maar, 'n godsdienstgroepering soos die Zioniste, wat daar is nou 'n typiese Samaritaanse godsdienst. Hy het iets van die Christendom in hom, maar hy is ook heidens. En hoe is ons ingesteldheid teenoor die mense? Maar eintlik ons ingesteldheid teenoor almal wat ons nou hier op aarde wil wegwens en jy weet, is die mense nou veral in die tye wat ons nou lewe en met die type nuusberigte wat daar op die oomblik is, hoeveel keer wel dit nie by mense op, jy weet, kan hulle nie maar net uitgesorteer word daai mense nie. En dit is nie die gees van Christus nie. Dit is 'n ander gees, maar dit is nie die gees van Christus wat in ons woon nie.